Hallelujah. Hallelujah. Dankie Shalom Vader. Ek eer U. Halleluja. Geliefdes, ons kan net so vir ek weet nie hoe lank sit nie. Die salwing is geweldig. Halleluja. Halleluja. En nou die aan by die diens, dus daar dieselfde atmosfeer in hierdie saal. En ek moet ook bedien. En die Gees dwing my nie om te bedien nie, maar hy bring my net by die skrif. Welgeluksalig is die man wat nie in die kring van die spotters sit nie. En ek sê aan die geliefdes, gaan lees maar verder by lees. Oh, Here, ek kan bedien. En nou verstaan ek nie. Hoekom moet ek nou vanaand eers bedien? As dit nou volgens alfabeties volgorde of waaroor gaan hierdie ding? En ongelukkig laat my van toe dat ek kan nie hier op die nag is. Halleluja! Ek moet in die lig. Dis net te jammer te geliefdes dat my bruidoorvrou nou nie hier is nie. Die vyand het maar sy manier as hy weet dat Christus het 'n plan beraam. Dan het hy die neiging om sekere obstakels in die pad te gooi. Halleluja. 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 Hy weet nie. Die arend het 'n manier as hy in die son opgaan. Dan skakel hy eintlik oor in sy dubbellens. En niks kan hom terughou nie. Halleluja. Ja, nie die siekte van my vrou kan my agterhou om nie die werk van my Heer te doen nie. Halleluja. En ek is vanaand bevoorreg geliefdes. Ek sit daar en ook pastoor kom fluister in my oor en ek skrik. En ek skrik. Ja. En nou, ek skrik mos nou nie omdat ek die boodskap moet kom bedien nie. Halleluja. Maar ek skrik vir die vrese van die Here wat ek het. Yes, halleluja. Want tot hierdie uur het ek hom nog nie gewoond geraak nie. Yes, yes. Halleluja. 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 En ek sit daar, ek vra my af. Ek wonder wat moet ek nou kom bedien. En die Here wil my hier invat. Oké, die Here bring my by hierdie gedagte wat ek gaan bedien. En ek wil my eie ding bedien. Maar hy bring my terug. Halleluja. En ek wil hom teenwoordigheid wil ek vanaand herken. Halleluja. Omdat hy hou hom nie 'n God nie, maar hy is God. Yes. Hy sê hy draai nie om in sy beloftes nie. Here, prys U. Hy is 'n waarmaker van sy eie woord. Hy staan bankvas agter sy woord. Van hierdie woord as 'n betrouwbare woord en is ver om die volk aangeneem te word. Halleluja. Halleluja. En nou sit ek daar, ek dink, ek wonder mannetjie soos 'n dominee vanaand bedien. Halleluja. En ek sê myself nee. Hier sit seker iemand vanaand hier wat die boodskap moet kry. Van dat het al lank so gegaan het. Halleluja. Prys die naam En van in die proses wat het so gegaan het met jou, was die Here besig om jou voor te berei. Vir hierdie ding wat aankom. Apostel, ek herken u met u eggenoot. Al my pragtige moeders, Halleluja. al my broers en my susters, Yes, halleluja. leaderships, dankie. Julle het ons nou vergadering gesit, ek moet bedien. Dankie. Here, prys U. Halleluja. Ek wil die orkes hier agter my groet. Amen, wat my hart snare so roer. Ai. Here, prys U. En 'n mens kan mos nou lekker bedien as dit so gaan. En die salwing hang nog hier voor jou. Halleluja. Amen. Here, prys U. Jy kan dit kyk, jy moet gemaklik is as die salwing so is en die seuns hulle voel hom so. Hulle druk hom en hulle vat hom. Halleluja. Dit was 'n besige dag vandag, geliefdes. Amen. Amen. En ek het nou die tyd gekyk en ek sê vir apostel Jacques, terwyl ons besig is met uitverkope, sê ek hom, is toe 6.